Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bedien met 'n woord. Ek hoop julle het lekker geslaap en dat julle uitgerus is vir hierdie dag wat voorlê. Nou ek wil graag met julle deel oor wat die Here aan my bewus gemaak het toe ek stilte tyd hou. Hier in ons area is daar nou al 'n week wat van die areas sonder krag sit as gevolg van 'n stasie wat gevandaliseer is, soos hulle sê. En ja, dat die stasie uitgebrand het en dis nou al 'n week wat hulle sukkel om alles weer reg te kry en om van die ou goed ontslae te raak en dan nou weer die stasie basies oor te bou. En ja, dankie Here, van die areas het daarom nou al krag, maar daar's areas wat nog sukkel. Maar dit het my net laat besef dat hoe baie dinge is daar in ons lewe wat nie meer in ons lewe hoort nie. Maar omdat dit daar in ons lewens is, kan die volgende seisoen nie aanbreek nie, kan iets nuuts nie ontstaan nie, want daar is te veel ou dinge wat nog in ons lewens is. Kind van God, is tyd dat ons begin klaarmaak met hierdie dinge wat in ons pad staan van vooruitgang. Hierdie dinge wat keer dat ons seëninge ontvang in oorvloed, wat keer vir ons deurbrake, wat keer dat ons 'n lewe vol van voorspoed kan hê saam met God. Paulus sê in Filippense 3 vers 14 dat ek strek my uit na dit wat voor is en ek los dit wat agter is. En dis presies wat ons nou moet begin doen, kind van God. Hierdie dinge wat keer dat ons vorentoe gaan, moet ons nou agter ons los in Jesus Christus naam. Dit kan baie dinge wees. Dit kan afguns wees, dit kan bitterheid wees, dit kan negativiteit wees, dit kan selfs onvergifnis wees. Hierdie dinge maak dat ons deurbrake geblok word, dat hierdie dinge wat nou vir ons voorlê, wat 'n nuwe seisoen vir ons kan bring, dit keer dit. So ek voel, dis tyd dat ons begin dit los wat moet agtergelos word en ons strek ons uit na dit wat voor is, 'n lewe vol oorvloed saam met Jesus Christus. Is jy reg om vandag dit voor God neer te lê wat jou hart maak dat jou hart nie in oorvloed saam met Jesus kan beweeg nie? Kom ons staan saam, my boetie en sissa. Ons veg teen hierdie dinge wat ons wil terughou en ons strek ons uit na dit wat voor is. Amen. Amen. Kom ek bid vir ons. Here, ek bid in Jesus Christus naam dat ons op 'n punt gaan kom. 'n Punt sal kom dat ons klaar maak met hierdie dinge wat nie in ons lewens hoort nie. Ek bid in Jesus naam dat ons ons sal uitstrek na dit wat voor is en ons sal los wat moet agtergelos word. Asseblief Here, in Jesus Christus naam. Amen en amen.